Goed, ons is besig met die verhaal van Moses in die kinderdienste. So ons gaan verder daarna kyk. Kom ons maak ons Bybels oop by Exodus. Exodus, en ons is besig met Exodus 2. Exodus 2. Exodus 2, ons gaan lees van vers 11 af. Exodus 2 vers 11. Kom ons vra vir die Here dat hy net vir ons die woord ook sal oopmaak, dat ons sal luister. Dankie Here Jesus vir die wonderlike liefde. Ons bid dat U vir ons die woord sal oopmaak. O Heilige Gees, dat ons werklik sal luister en dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê. Praat Here, want die diensknegte luister. Amen. Exodus 2 vers 11. Ons mooi luister nou. Hierdie is 'n wonderlike verhaal. In daardie dae, toe Moses al groot was, het hy uitgegaan na waar sy volksgenote was en hulle dwangarbeid gesien. Hy sien toe 'n Egiptiese man wat 'n Hebreëse man een van sy volksgenote slaan. En hy het om hom rond gekyk en toe hy sien dat daar niemand is nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan en hom met sand toe gegooi. Toe hy die volgende dag uitgaan, is daar sowaar twee Hebreëse mans aan die baklei. Hy vra toe die skuldige, waarom slaan jy jou medemens? Die man het geantwoord, wie het jou as aanvoerder en regter oor ons aangestel? Dink jy om my ook dood te maak, soos jy die Egiptenaar doodgemaak het? Moses het bang geword en gedink, so waar die saak het bekend geword. Toe die farao van hierdie saak hoor, wou hy Moses laat doodmaak. Maar Moses het van die farao af weggevlug om in die land Midian te gaan woon. Hy daar by 'n put gaan sit. Die priester van Midian het 7 dogters gehad. Hulle het daaraan gekom om water uit die put op te trek en drinkbanke vol te maak om hulle vader se klein vee te laat drink. Maar daar het veerwagters opgedaag en hulle weggejaag. Moses het opgestaan, hulle gehelp en hulle klein vee laat drink. Toe hulle by Reuel, hulle vader kom, sê hy, "Waarom is julle vandag so gou terug?" Hulle het geantwoord, "Daar was 'n Egiptiese man wat ons uit die hand van die veewagters gered het. Hy het ook vir ons genoeg water uit die put opgetrek en die klein vee laat drink." Daarop sê hy vir sy dogters, "En waar is hy nou? Waarom het julle die man daar agtergelaat? Roep hom sodat hy iets te ete kan kry." Moses het ingewillig om by die man te bly en het sy dogter Sipora vir Moses as vrou gegee. Sy het aan 'n seun geboorte gegee en Moses het hom Gersom genoem. Want hy het gesê, ek het 'n vreemdeling geword in 'n vreemde land. Wat 'n ongelooflike mooi verhaal is dit nie? So kom ons gaan kyk nou na hierdie verhaal van Moses en wat met hom gebeur het. OK, so die heel eerste, Moses kom op 'n stadium en hy stap daaruit. Maats, hy ken die mense van sy eie volk, nê? Nee, hulle lyk almal soos hy, almal het dieselfde gelaatstrekke. OK, beteken jou neus lyk min of meer dieselfde, jou mond lyk min of meer dieselfde. En hulle was besig om almal slawe arbeid te doen. Weet jy wat is 'n slaaf? Niemand vandag is meer slawe nie, maar slaaf, partykeer sê jou ma, sy sê dit nie eintlik iets ooit nie, maar sy sê partykeer, ek werk myself soos 'n slaaf af. Sy sê dit partykeer. Nee, sy sê dit nooit nie, maar daar is van die wat dit sê. OK, maar slaaf beteken jy werk baie hard en jy kry nie betaling nie. Haar mense behandel jou baie sleg. Nou, Moses het gesien, sy mense word sleg behandel, maar op 'n stadium sien hy, daar's een van die ouens, hy het so 'n sweep in sy hand gehad, hulle het die mense geslaan en hy's besig om sy mense te slaan. Sit nie! Slaat hy met die sweep. Toe Moses dit sien, toe raak hy sommer woestend. Hy raak baie kwaad.
Maats, kom ons kyk daar wat gebeur. Hy maak die man. Wat maak hy met die man? Hy maak hom dood. Hy maak die man dood. En wat het hy toe gedoen? Kan iemand onthou in die verhaal uit wat ons nou gelees het? Wat het hy toe met daai man gedoen? Het hy hom so gelos? Nee, hy het die sand vinnig oor hom gegooi en hy het gehoop niemand sien hom. O, Maats, die volgende dag kom hy weer buitekant toe. En wat sien hy daar? Twee van sy Israeliete is besig om te beklei. Het julle al mense sien beklei? Nee. Nee. Ja, jou pa kyk seker nie boks nie, nê? Hy kyk boks. Boks hulle mekaar. En naakie sien, daar in die hoek, steek Moses sy hand, hy sê, nee manne, hoekom beklei julle met mekaar? Julle moet nie met mekaar beklei nie. En toe sê die een man vir Moses, waarom het jou uit te maak? Wil jy vir my ook doodmaak? Wat het Moses toe besef? Mense weet wat ek in die geheim gedoen het. Nou ewe skielik weet almal daarvan. Maar, en het het nie net by hulle geblei nie, wie het ook later aan gehoor? Die Farao. Wie was die Farao gewees? Hy was die koning van die land gewees. O, hoenders. Nou is daar groot probleme. Want as die Farao weet, is wat volgende gebeur. Moses weet. Heel moontlik lê hy ook onder die sand. En toe vlug hy weg. Maar maats, ek wil eers sê, ons moet 'n teksvers lees wat in die Bybel aangaan. En ek wil julle moet julle gou julle Bybels daarby oopmaak. Handelinge 7 vers 24 en 25. Handelinge 7 vers 24 en 25. Kom ons lees saam daai gedeelte. Handelinge 7. Wie kan vir my sê wie was besig om hier te praat in Handelinge 7? Hy het later aan is hy gestenig. Stefanus, ja. Kom ons kyk na hierdie teksvers. Wil jy moet dit saam my, kom ons lees dit in die 2020 vertaling, lees ek al vir julle saam. Vers 23 sê vir ons, maar toe hy 40 jaar oud was, dis nou Moses, het hy die begeerte in sy hart opgekom om sy broers, die kinders van Israel, op te soek. En toe hy sien hoe iemand aangerand word, het hy hom te hulp gesnel en oor die man wat mishandel is, wraak geneem deur die Egiptenaar dood te slaan. Het ons dit nou hanteer, nê? Nee? Nou kyk jy hierdie teksvers, want dit is tog interessant. OK. Vers 25. Hy het gedink sy broers sou begryp dat God vir hulle deur sy hand redding sou bring, maar hulle het dit nie begryp nie. OK. Nou is dit baie interessant. So wat sê hierdie verhaal vir ons oor hierdie man? Wat sê dit vir ons oor Moses? Moses het geweet wat het God bestem vir hom? Hy sou die redder wees. Het julle dit geweet? Dat Moses op baie stadium al reeds geweet het, God bestem hom om die redder te wees van Israel. OK. Maar nou wonder ek daarom oor hom. Kyk 'n bietjie wat sê die volgende van hierdie teksvers wat ons saam gelees het. Kom ons sit hom weer daar uit. Eksodus 2 vers 12 sê: En hy het hierheen en daarheen gekyk. Nou dis 'n baie interessante Afrikaanse woorde. So wat sê dit vir ons eerstens? Stefanus vertel vir ons dat Moses geweet het hy gaan die volk lei. OK. Dink jy Moses op hierdie stadium braaf? Beteken hy is nie bang. Hy het hierheen, kyk gou 'n bietjie saam met my. Hierheen. Kyk saam met my hierheen. Hierheen en daarheen. En wat het met sy broek gebeur? Hy was bietjie bang, nee. So hy het hierheen en hy daarheen gekyk. En toe hy sien dat daar niemand was nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan en hom in die sand begrawe. So, Moses was bang gewees. Ek wonder of julle vir my kan vertel, wie in die Bybel kan julle aandink wat so bietjie bang was?
Wie? Gideon. Gideon. Ja, Gideon was verskriklik bang geweest. Onthou jy op 'n stadium het die Here vir hom gesê, hy moet kom en hy moet die persoon wees wat al die beheer sal wees en hy moet asseblief die afgode uitwis en Gideon het gaan en hy het laat in die nag het hy gaan en dit gedoen. Hy wou nie gehad het iemand moes hom sien nie. En toe later aan is hy weer bang. Want die Here sê vir hom hy moet gaan veg. En hy is verskriklik bang. En hy sê vir die Here, Here asseblief tog, hier is 'n lam velletjie, nê? En die Here moet twee keer vir hom teken wys. Twee keer moet die Here vir hom wys, ek sal met jou wees. En dan as hy weer afgaan en hulle is 300 man en hy's bang vir die groot oormag, dan sê die Here, gaan af na die tent toe. En dan sal jy hoor wat die mense praat. En dan as hy afgaan na die tent toe, dan hoor hy iemand is besig om iemand anders vir hom anderste 'n droom te vertel wat hy gehad het. En hoe Gideon sal oorwin. Maats, Gideon was baie bang geweest, maar op die ou ende het hy gaan oorlog maak. 300 man teene oormag. Wie was daar nog gewees? Wie kan julle nog aan dink wat bang was? Petrus. Ja, Petrus. Wat het gebeur met Petrus? Ook in die nag. Nee, hy het daar gewees by al die mense en dan kom 'n slaafin na hom toe en sy sê vir hom, jy's ook een van die manne. Hy sê, nee, ek is nie. Drie keer sê hy, hy ken nie vir Jesus nie. Hy was 'n ou bangbroek gewees. Maar maat, sê die Here hom verander. Wat gebeur toe hy die Heilige Gees binne in hom het, soos ons as ons kinders van die Here is? Wat gebeur met hierdie bangbroek mannetjie? Op Pinksterdag staan hy op en hy preek. 3000 mense kom tot bekeer. Hæ? It's amazing. Party van julle sit so. It's amazing mense. Ja. Wie nog? Wie kan nog aan nog iemand dink? Jona. Ja, maar Jona was ook maar halstarrig gewees, nê? Nee, hy was 'n halstarrige man, jy wil nie doen nie en ek gaan nou daarby uitkom. Hy wil nie eintlik doen wat die Here sê nie. Elia. Ja, hy vlug vir Jezebel nadat hy die oorwinning van 'n leeftyd gehad het op die berg Karmel. Is hy so bang vir 'n klein ou vroutjie en hy hardloop daar by weg. Dis baie waar. Nikodemus kom in Johannes 3, kom hy in die nag. Hy is so bang die Jode sien hom. Hy's 'n baie belangrike leier. En hy gaan so. Gaan hy na Jesus toe in die nag, nê? Nee, alright. Nikodemus was 'n baie bang man gewees. Adam was ook. Adam was ook bang. Hulle het weggekruip in die bos. Sonde het hulle laat wegkruip in die bos, nê? Nee, sonde absoluut. Maar nou is daar interessante. Ek wil hê julle moet saam met my na hierdie gedeelte kyk. Daar's ons drie manne. Kyk wat sê Openbaring 21 vers 8. Maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die hoerders en towenaars en die afgodsdienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dis die tweede dood. Die wat die vreesagtig is. Dis mense wat bang is om die naam van die Here te bely. Bang is om op te staan vir die Here. Bang om te doen wat die Here van hulle vra. Dis die vreesagtig is. Gaan hulle eendag in die hemel wees? Hulle gaan nie in die hemel wees. Wat is een van die opdragte wat die Here vir ons gee? Wat baie belangrik is vir elke gelowige. Gaan dan heen. Maak disippels van al die nasies. OK. Is ons besig om getuies vir die Here te wees, maats, by die skool, waar ons ook al is. Vertel ons ander mense van die Here. As mense verkeerde goeders doen, is ons bereid om te sê, hey, dis nie iets wat ek wil doen nie. Dis in stryd met wat die Bybel sê. Ek gaan nie dit doen nie. OK, so, Openbaring 21 vers 8 sê, die mense wat bang is om vir die Here se naam te bely, hulle sal die koninkryk van God nie ingaan nie. Nie ingaan nie, nê. Is dit 'n Dis is 'n kwaai ding, is dit nie? Openbaring 21 vers 8. Maar die vreesagtiges. OK, kom ons kyk na die volgende ene. Daarsop. Wat doen hierdie twee jong mense?
Hulle vertel van die Here, nê? Nee. Hulle is besig om almal te vertel daar van die Here. Kyk, die mense sit daar rondom hulle. Hulle is bereid om vir ander mense van die Here te vertel. Hulle het die Bybel in hulle hand en hulle vertel vir maats van die Here. O, oh, is dit iets wonderliks, hè? Ja. Ja, behoort ons almal dit te doen as ons kinders van die Here is. Ja, ons almal behoort dit te doen. Ons behoort vir maats te vertel wie wat. Jesus Christus het gekom. Gesterf aan die kruis en dis die enigste manier hoe ons eendag gered kan word is net deur Jesus. Hoe wonderlik is dit nie? OK, maar Moses het 'n ander probleem. Moses het 'n ander probleem. Hy maak sy eie plan om mense te red. Is dit nie? God het vir hom aangestel. Ons sien dit in Handelinge 7. Hy het geweet God wil hê hy moet die Israeliete verlos. Maar sy plan is eerstens hy's bang. So hy kyk hiernatoe en daarnatoe, ja, maar hy wil sy eie plan maak om die mense te red, en wat wil hy doen? Hy wil iemand, hy wil sommer net daai ou uitsorteer om doodmaak. Wat is God se plan vir Moses? Wat is God se plan vir Moses? Kan jy onthou wat het Moses gedoen? Wat is God se plan met Moses? Moses het sy eie plan gehad. Baie keer in ons lewens het ons ons eie plan. Ons dink by onsself, dit is wat ek gaan doen en dis hoe ek dit gaan doen. Die Here het 'n plan vir Moses om hom eers woestyn toe te stuur. Vir hoe lank stuur die Here hom woestyn toe? 40 jaar. Hoe lank sou hulle toe hulle deur die Rooi See getrek het? Hoe lank sou hulle in die woestyn bly voor hulle na die beloofde land toe gaan? 40 jaar. So, vir 40 jaar sê die Here, ek gaan vir jou leer wat dit beteken om in die woestyn te bly. Was dit goed geweest dat die Here hom eers woestyn toe gegee het vir opleiding? OK. Baie mense dink ek wil nie nou hierdeur gaan nie. Hoekom moet ek nou hierdeur gaan? Hierdie is moeilik vir my. Ek wil nie daardeur gaan nie. Maar die Here is besig om ons voor te berei. Hy's besig om ons te vorm en te maak net soos hy wil. Hy's besig om ons te vorm en te maak net soos hy wil. So vir hoe lank het hy in die woestyn gegaan? 40 jaar. Nou kan ek gou hoor. Vir hoe lank? 40 jaar. Dit is verskriklik lank. Wie van ons hierso is 40 jaar oud? Is iemand wat Madi, jy's bietjie lank terug 40 jaar oud. Ja, okay. 40 jaar oud. Nee. Alraai. So dis 'n hele lang tyd. En as jy 40 jaar by dit tel, hoe oud is jy nou? 80. Wie's 80? Kokkie is 80. Kan hulle net sien hoe lyk 'n pragtige figuur op 80 jaar oud. Daar's hy. Goed. So, 80 jaar oud. Nou, wanneer is jy die beste om mense deur die woestyn te gaan lei, op 40 of op 80? So as ons die plan sou gemaak het, wanneer sou ons vir Moses gestuur het? 40. Maar nou is hy 80. Want hy moes 'n klomp goeders leer en die Here het hom wat gemaak in die woestyn, want ons leer dit later. Die Here het hom nederig gemaak. O, oh, is 'n woestyntydperk maak vir jou dat jy nie meer so vol is van jouself nie. Partykeer is ons vol van onsself. Ons sê, "Dis my karretjie, ek gee my karretjie vir my." Hè? Jy wil nie ander mense moet speel met jou goeders nie. Dis myne. Myne. Niemand kry dit nie. Pira, as jy so, dis jy so nie, nê? Ja. Dis jy so bietjie. Maar goed. Dis wat gebeur, nê? So, vir 40 jaar moet hy deur die woestyn gaan om te leer wat dit beteken om werklik waar afhanklik te raak. Afhanklik in die woestyn is jy afhanklik. Nou, kom ons kyk die verhaal. Hy's 40 jaar oud, vlug uit Egipte uit en hier kom hy by 'n plek waar daar mense is wat by 'n put sit. En hier kom sewe dogters aan. Sewe dogters kom daar aan by die put. Nou kom ons kyk hoeveel dogters is hier. Kom ons kyk of ons kan tel. Hoeveel dogters sien julle hier naby? 5. Kom ons tel. 1 2 3 4 5. OK. En daar is twee wat self gesels met Moses.
dag ouens, kom man, hier kan hulle sien. Alright, daar is ons nog twee, ok, en ons sê vir Moses, hy is daar ook al achter. Hierdie ou is een van die herders, hy is bezig om eindelijk weg te hardloop van Moses af. Ok, goed, so daar is die hele verhaal, moet nie te veel in die verhaal het lees, dit is altyd wat ek vir mense sê. Kijk, ons het net hier so, baie belangrik, wat was een van hierdie dochters se name gewees? Sipora. Nou het jy al ooit 'n bietjie water gehad, dan wat doen jy as jy die water het, jy wat doen jy? Jy sip. Jy sip. Ok, so dit is die heel eerste wat jy moet onthou. En as jy sip, wat gebeur met al jou are, dit pora ook. Ok, so, Sipora. Dit is wonderlik as jy haar naam kan onthou. Sipora. Alright, goed. So as ek vir jou weer vraag, wie was hierdie meisie se naam gewees? Wat was haar naam? Sipora. Dit is so makkelijk om te onthou. Sipora was een van hulle. Oh, en daar is Moses en Sipora en hulle wat doen hulle met mekaar? Hulle trou. Hulle trou. Is dit amazing, hè? As jy trou, dit is 'n wonderlike, enig iemand wat al getrou het weet, dit is 'n wonderlike dag. Ok, jy dink dit is great, maar dit raak net beter. Dit raak net beter. Daai troudag is die naaste by so wonderlik soos die res van jou lewe saam met jou vrou. Dit is wonderlik. So, Moses trou met Sipora. Sipora het 'n wonderlike vrou vir hom gewees. Dit is amazing. Kom ons kyk na die volgende ene. Daar is hy, Hebreërs 11 vers 24. Deur geloof het Moses toe hy groot geword het, geweier om die seun van die dogter van die farao genoem te word. So hy was 'n wat? Prins. Hy was 'n prins gewees. Maar was hy bereid om 'n prins te bly? Nee, hy wou nie 'n prins bly nie. En hy het eerder verkies om saam met die volk van God sleg behandel te word as om die kortstondige genot van sonde te beleef. Hy wil nie die sonde beleef. Hy wil nie saam met die Egiptenare wees nie. Hy wil nie doen wat die Egiptenare doen nie. Hulle is besig met verkeerde dinge. Hy glo daar is een God en hy wil vir hierdie God lewe. Dan vers 26. Hy het die smaak van die Christus groter rykdom geag as die skatte van Egipte. Dis amazing. Hoor? Hy het die smaak van Christus. So, dit wat Christus deurgegaan het. Die leiding wat Christus deurgegaan het om vir Christus te lewe was vir hom belangriker gewees as die rykdom, as die skatte van Egipte wat hy uitgesien, want hy het uitgesien na 'n beloning. So kinders van die Here, hoekom hou ons nie vas aan hierdie wêreldse dinge nie? Hoekom is die wêreldse dinge nie vir ons die belangrikste nie? Want ons sien uit 'n ander beloning. Dis nie dat ons nie na dit kyk en sê, dit is iets nie. Maar dit is nie groter as ons ewige beloning. Maats, die ewige beloning is soveel groter as enigiets op aarde. Daar is niks op aarde nie. En wat het hy nou uitgesien? Die nuwe hemel en die nuwe aarde. So ek wil julle moet gou saam met my lees. Nou hierdie amazing plek waarna Moses uitgesien het. Kom ons maak ons Bybels oop. Dis 'n so wonderlike gedeelte. In Openbaring. Openbaring. Openbaring 22. Luister na hierdie verhaal. Dan gaan ons kyk hoe mooi word hierdie beeld uitgebeeld daarso. Vers 1. Openbaring 22. Onthou, dit is waarna Moses uitsien. Dis waarna elke gelowige sien uit na hierdie ewige wat vir ons voorlê. Vers 1. Toe het die engel aan my 'n rivier met water van die lewe gewys. Daar's die water van die lewe wat besig is om te vloei. Waaruit vloei hy? En hy het gestroom uit die troon uit. Daar vloei die water uit in die troon uit. OK, ons sien byvoorbeeld in Jesegiel se beeld, sien ons dat daar ook water uitstroom uit die tempel uit, nê? Maar hier, daai was 'n beeld gewees. Die werklikheid sê vir ons, die water stroom uit, die heilige uit, God uit, die allerheiligste uit. Daaruit stroom die water, God self. OK, nou, vers 2. In die middel
met die hoofstraat aan die een kant en die rivier aan die ander kant, staan die boom van die lewe wat 12 keer vrugte dra. Amazing. Met die hoofstraat aan die een kant en aan die rivier aan die ander kant, staan die boom van die lewe wat 12 keer vrugte dra. Elke maand dra dit vrug. En die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Daar is geen vloek meer nie. Die troon van God en die lam sal in die stad wees en sy diensknegte sal hom dien. Oh, dis wonderlik. Hulle sal sy aangesig sien en sy naam is op hulle voorkoppe. Daar sal ook nie meer nag wees nie. Die behoefte aan die lig van die lamp en die lig van die son sal daar nie meer wees nie. So gaan daar 'n son wees. Nee, daar gaan daar 'n lamp wees. Nee, jy gaan nie 'n kers hê nie. Jy gaan nie Eskom hê nie. Jy gaan niks hê nie. OK, party van julle sê julle is klaar gewoond daan, maar daar gaan niks wees nie. OK, dis die wonderlike. Geen van hierdie goed is nie. Vers 4, hulle sal sy aangesig sien en sy naam is op hulle voorkoppe. Daar sal nie meer nag wees nie. Die behoefte aan 'n lig en 'n lamp en 'n lig vir die son sal nie meer bestaan nie, omdat die Here God hulle sal verlig en hulle vir ewig en ewig as konings sal heers. Maats, is dit iets waarna jy uit sien? Hæ? Is dit beter as al die dinge in die wêreld? Goed, wonderlik. Nou, onthou julle wat gebeur het toe Moses weggetrek het en hy was daar in die woestyn gekom het. Wat het hy gekry? 'n Groot put. En waar, wie was by die put gewees? Sewe dogters was daar by mekaar gewees. Van Jethro of Heel was daar by mekaar gewees. Maats, Jethro se dogters, een van hulle was Sipora. Sy was gorgeous. Sy was so mooi gewees, nê? Nee? En Moses het van haar gehou. Hy het op die ou ende het hy met haar getrou. Nou moet julle iets mooi weet. Net soos wat Moses uitgesien het na die ewigheid, so weet ons daar's 'n ewigheid van voorlê, maar daar is ook 'n bruilof wat voor. Aha, wie van julle hou van troues buite woon? Die res van julle lewe nie eintlik nie. Goed. As jy bruilof uit, ja, hou jy van bruilof bywoon? It's amazing, vrykos. Ja, dis so lekker. Dis vir my die lekkerste, dis families by mekaar, hele gesels. Dis heerlik. Daar's ook 'n huwelik in die hemel. Oh, wie gaan die persoon wees van die huwelik? Kom ons kyk. Openbaring 19 vers 7 tot 9. Kom ons kyk gou na daai gedeelte. Openbaring. Vers 7. Laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee. Want die bruilofsfees van die lam het aangebreek en sy bruid het haar gereed gemaak. En sy is toegelaat om blink klere van suiwer fyn linne aan te trek, want die linne is die regverdige dade van die heiliges. So, die dade van die heiliges is dit wat sy aantrek. Wie is die bruid? Die kerk. Kan jy dink alles wat ons doen vir die Here, wat die Heilige Gees vir ons in staat stel om te doen, dit sal eendag ons klere wees. Hæ? So daai getuienis wat ons gedoen het. Wat was Moses bereid om te doen wat die Here van hom gevra het in die begin? Hæ? Hy het hierna toe en daarna toe gekyk. Hy was bang gewees. Maats, wat sê die Bybel van iemand wat vreesagtig is, sal hulle die koninkryk van God beerwe? Nee, hulle sal nie. O, ons wil nie dit wees nie, want ons wil deel wees van die bruilof. So wat gaan in die bruilof wees? Christus en sy bruid. Christus is die bruidegom. Maats, sien julle uit na daai dag? Ja. Dit gaan die mees amazingste dag wees. So kom ons kyk gou of jy alles kan onthou wat ons hanteer het en of ons dit kan onthou en ons
vir iemand anders te kan vertel. Want dit belangrik. Nou het ek hierdie verhaal gehoor en nou moet ek vir ander mense gaan vertel. Kom ons dink gou 'n bietjie. Daar was 'n man met die naam van Moses gewees. OK. En wat het Moses gedoen? Was hy 'n sommer een van die slawe gewees? Nee, hy was 'n prins gewees. OK, maats. Wou hy 'n prins wees of wou hy liewerste met sy medemense by hulle wees? Hy wou liewerste by hulle wees. En wat het toe gebeur? Wat gebeur die eendag toe hy daar stap? Wat gebeur? Wat sien hy? Die een ou maak 'n ander man dood, van sy mense dood. Wat doen Moses toe? Hy raak woestend. En hy maak hom dood. OK, en wat doen hy toe? Hy maak hom toe maak hom in sand. Ja, hy was baie bang geweest, want hy moet eintlik geweest het God het 'n plan met hom. Hy moet wag vir God. Maar was hy bereid om vir God te wag? Nee, nee, hy gaan vinnig sy eie planne maak. En toe die volgende dag, toe is daar twee manne wat beklei met mekaar en wat doen Moses? Hy spring in en sê: "Nee, manne, en wat doen hulle toe?" Sê: "O, nou moet jy vir ons ook dood maak." Moses weet nou het hy moeilikheid, want die farao het uitgevind. En toe vlug hy, en hy vlug na 'n plek toe waar hy vir hoe lank moes bly? 40 jaar lank. Hoe oud was hy? 40 plus 40? 80. Lang wit baard. Het geen meer swart kolletjies tussenin nie. Dis nou net wit. Hy was 'n ou man nou gewees. Maar God het hom voorberei, want hoe lank sal hy die volk in die woestyn moes lei? 40 jaar. En daar ontmoet hy hier by hierdie plek is 'n man met die naam van Jethro. Jethro het amazing. Hy ou wat 7 dogters en moet ou mee vriende maak. Goed, as 'n mens 'n jong man is, 7 dogters is amazing, want jy het altyd een wat jy kan van hou. Die opsies is net baie goed. OK, en wie was hierdie meisie gewees? Sip en Amai Poree gaan oop. Ons het gesê Spora. OK, so dis Sipora. Wonderlik. En julle gaan haar naam kan onthou. En hy trou met haar en daar's 'n wonderlike fees. En waarna sien ons uit as kinders van die Here? Die ewige fees saam met God, die bruilof. Wonderlik. Kom ons maak ons oop. Here, ons wil nie bang wees nie. Ons wil U naam bely. Ons wil vir ander maats van U vertel. En Here, as mense verkeerde dinge doen, dat ons sal sê, dit wat jy doen is nie reg nie. En dat ons nie sal skaam wees nie, dat ons nie sal bang wees nie. En Here, 'n ander ding wat ons geleer het. Here, ons wil hê dat ons vir U sal volg. U planne ons planne sal word. Here, ons het so baie keer ons eie planne. Ons wil baie keer hê alles moet net goed gaan. Maar Here, ons weet dat baie keer is daai tye van die woestyn is vir ons baie baie goed. Want U is besig om ons te vorm en te maak. En Here, ons kan sien in Moses se lewe, U het vir hom nederig gemaak daar in die woestyn. U het hom 'n man gemaak wat die volk sou lei. Dankie Here dat U in beheer is van ons hele hele lewens. En Here, ons wil ook soos Moses nie vashou aan hierdie wêreld en hierdie wêreldse dinge nie. Want ons weet daar lê vir ons 'n wonderlike beloning voor. Die dag wanneer U op die wolke sal verskyn en ons met U sal kom gaan in die hemel in, en daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde sal wees waarop ons sal woon vir ewig en altyd. Here, wat 'n bruilof sal dit nie wees nie. Ons is so lief vir U. Amen.